Toen ze zien bij het hospitaal en prepared. Die stad naast aan die Chernobyl kernkrachtcentrale. Ek het hier so 'n Geigermeter wat bestraling meet. Ek kan nie mooi sien maar die lig is nie. Is nie so goed nie daar sy. Daar is 'n meting 0.46 wat nog steeds aansienlik hoër is as enige plek sê maar in die stad of so. Maar hierso is 'n stukkie materiaal wat binne in die helmet was van een van die brandweermanne wat op die toneel was, die heel eerste. En dit is nou 30 jaar later, maar as ek hierdie Geiger meter daar naby bring, dan begin hy te sê, wees versigtig, back off, so, laat ek gehoor gee daar aan, voor ek horings gooi.